Goeiemôre. Môre Bram, en is dit nie 'n besonderse dag nie? Nee, dag 175 van afsondering. Maar gisteraand het ons president met ons gesels en nuwe moontlikhede lê vir ons voor. Vanaf eerskomende Sondag nag 12:00 het ons 'n groter stukkie beweegruimte. En ja, dit wat jy hier agter sien, toe kerk deur op 'n Sondag, is nou iets van die verlede. Bram, en daaroor is ons opgewonde. Nee, ons is baie dankbaar daaroor. Kan julle glo, ons is so lank al in lockdown, nee, dit voel amper soos die nuwe normaal, nee. Dit is. Maar ons is opgewonde oor die toekoms en ons as kerkraad gaan Saterdag so 'n bietjie lekker saam gesels, 'n bietjie beplan oor die toekoms en ook beplan hoe dit dan nou sou lyk volgende Sondag. En dan gaan ons Maandag vir die gemeente terugvoer gee. So julle, ons is baie opgewonde en ons hoop julle saam met ons opgewonde en dit gaan so lekker wees om julle almal weer te sien. Ons kan nie wag om julle weer te sien nie. Ons bruis van opgewondenheid en geniet hierdie naweek, die laaste naweek wat dit nodig sal wees om by die huis Sondagoggend deur te bring. Ons sien mekaar eersdags. Totsiens. Bye bye.